Hallo en welkom bij een gesprek met Abida Dixon Mohammed. Samen met mij in die atelier vandaag het ek vir Tracy Lang. En sy is niemand anders nie as die radio en televisie persoonlikheid. Welkom Tracy. Baie, baie dank. Is lekker om hier te wees. Wel Tracy, mense ken jou mos nou natuurlijk as Good Hope FM is 'n breakfast program meisie. Maar wie is Tracy as sy van die lig af is? Tracy sê van die lig af is, is een baie, baie moe mens in die ochtend, ek kan vir jou dit sê, maar sy is precies dieselfde mens. As ek instap in die ochtend, begin ek lag. Dit is een geval van, ek stap in 5:00 met die ontbijtprogram en ek begin lag. Ja. En hulle allemaal sê vir my, hou jou mond, omdat wat ek instap. Want dit is nou net hoe ek is. Ons het die kees in die mense, is die ochtendmense nie, oor die algemeen. Ons allemaal wil in die ochtend wakker skrik nie, hoekom nie? Want ons weet ons moet gaan werk. So, dit is belangrijk dat ons in een goeie bui is en dit net geniet. So, dit is letterlijk wie ek is. Maar nou sê gou vir my, almal van ons is mos nou nie so prachtig as ons opstaan nie. So, wat maak ons dan precies om die mooi gezicht te kry? Maar omdat ons vrouwens nou nog vir ons polish en paint en allerlei type van goeders. Maar wat sal jy sê, maak ons gezicht dan so stralend? Wie wat, kyk baie maal in die geval met by Group FM, het ek al, terwyl ons op die lig is, kom die grimeerkunstenaar en die haarstylis en die stylis om vir my gereed te maak vir 'n shoot wat net na die program gebeur. So ons kry dit gereeld en terwyl sy gewoonlik besig is met my haar en grimering, sy sê altyd vir my, "Can't you just pitch up like that to work? Kan jy nie net so lyk as in die oggend aankom nie?" Maar weet jy wat? Ek dink net is om al die simpel goed. En ek sê simpel goed, want baie mense gaan vir sê dit is simpel goed. Wat ek vind wat vir my baie mooi is, wat my laat lag, wat my laat straal. Soos in die oggend geniet ek het om na die voëls te luister. 5:00 in die oggend. Ons hoor het nie die rest van die dag nie, omdat dat te veel geraas is buitekant. Maar glo my, daai tyd van die oggend hoor jy dit en is eintlik 'n baie mooi geluid. En dit laat jou lekker voel, dit laat vir jou straal. Dit laat my glimlag. Wel, so ek dink ons moet maar dan ook 5:00 opstaan om te luister na die voëls. Nou Tracy, daar is dan nou jou oggenddeelte wat jy dan nou doen, maar as jy dan nou heeltemaal klaar is by die radiostasie, wat is die dagse werke? Geen dag is ooit dieselfde nie. Dis een geval van, ek kan of as ek nie die dag skiet nie, nie onmiddellik na die program nie, het ek of voice-overs, of is dit vergaderings wat ons doen, produksievergaderings. So al is ons 9:00 van die lig af, het ons baie maal vergaderings en promos en goed waar hier ons werk, tot en met so 11:00 in die oggend, 11:00, 11:30. Ek is gelukkig as ek by 11:30 op 'n slechte dag uit die kantoor uit hardloop. En dan gaan ek na shoots toe. Dan gaan ek na die shoot of na die shoot, en dis baie events wat ek ook moet bywoon, vir werk. En dan neem my soek in ag, baie keer werk ek tot laat. Ek werk baie keer tot 11:00 of 12:00 saans. En dan skrik jy maar weer 11:00 môreoggend wakker. So, geen dag is ooit dieselfde nie. Ek het gedink, is nonsens as mense vir jou sê, geen dag is ooit dieselfde nie. Al struktuur wat is, is die tyd wat ek op die radio is. Daar is al struktuur, dat is al gedeelte van my dag wat ooit dieselfde is. Die rest moet ek vat soos wat het kom. Ek kan nie voel ek moet beheer hê, of net inpas in 'n sekere struktuur nie, maar het werk nie so nie. Maar nou, ek hoor nou, jy sê nou amper dan nou, jy is 12:00 klaar, om te 4:00 weer op. Wat het geword van jou 8:00 wat jy moet inkry om te slaap? Daar is nie so ietsie. Ek het die ander dag, net gister het ek genoem, ek wens ek kan 24:00 koop op 'n naweek, slaap vir 24:00 om al my slaap in te kry vir die week en die rest van die week kan ek net 1:00 in 'n dag slaap. So dat ek net al die energie kan hee, want ek het net nooit genoeg 1:00 in die dag hee. Maar ek besef ook dat terwyl ek nou nog jonk, relatief jonk is, gaan ek misbruik maak van die feit dat ek nog een klein bykie meer energie het. So, jy weet, dis nie elke aand die geval dat ek 4:00 slaap he, maar die ander wat ek wel meer kan slaap, maak ek my beste, ek gaan net my pad het om seker te maak, dat ek die 8:00 gaan slaap. Nou, party mense sê, vandag maak ek die vensters toe, die deure toe, en alles is net stokstyf toe, en ek gaan slaap. Kan jy daarom so nou en dan die dag vat? Nee, weet wat, en ek mis dit, en ek verlang daarna, want ek is van nature alleen mens. Ek hou daarvan om alleen te sit, ek hou daarvan om te sit met 'n boek, of net om te sit soos dit, en niks te sit in doen. Ek kan die hele dag net so sit vir so'n paar ure, en ek kon dit vir jare by my ouers huis doen. Totdat ek die dag begin werk het, vooral in die industrie, daar is nie sulke luksie nie. En
omdat ik zo min mijn familie zie als gevolg van mijn werk, dat als ik zulke dagen krijg, dan wil ik graag hulle gaan zien. Ik wil mijn ma gaan zien, ik wil mijn pa gaan zien, ik wil mijn zuster, mijn zwaar en hulle kinders gaan zien en gaan kijken waar die een kind nou weer zeer gekregen. Jij wil zulke goed zien. Zo, okay. Ik maak dan van die dag gebruik om zulke goed te doen en dan net iets lekker te gaan doen. Ik het besef dat ik kan het beheer nie. Ek kan nie beheer die feit dat daar nie sulke dae is nie. So ek maak maar net die beste van nou. Eene van die tyd gaan dit gebeur. So ek geniet maar net nou. Okay. So die van julle wat wel daai dae het om deur en vensters toe te maak en net te gaan slaap, geniet dit. Want Tracy sê, dis nie vir haar. Maar nou Tracy, voor radio en al hierdie type van goed jou nou gebyt het, wat het jy gedoen? Ek het baie dinge gedoen. Na skool het ek gewerk by 'n regsfirma. Van die regsfirma het 'n ander regsfirma my gesteel en toe het ek reg toe begin swat. Ek het my LLB begin. Net na my LLB en by die maatskappy het daar 'n ontwikkelingsmaatskappy. Hulle was een van ons kliënte, hulle het my gevra dat ek by hulle kom werk en ek het in die ontwikkelings in Suid-Wes gedoen. So al jou groot plekke wat weer gebou was, al jou nuwe ontwikkelings, dit het ek gedoen. Ek het die strate name gegee, so met al daai goed gesit. So dit was baie exciting. Dit was iets heeltemal anders. My admin skills oor die algemeen is eintlik baie goed. So ek het dit baie geniet. Ek het ook met baie geld in die dag gewerk. Ek praat van maklik op 'n dag het ek met 80 miljoen rand gewerk wat ek moes tussen die rekening en daai rekening oorplaas vir ontwikkelings wat deurgekom het. Dit was baie interessant. Mense het baie op my gestreef in die oomblik wat daar soveel geld betrokke is, gou dan gaan die mense maar op jou skree. Dis mos maar nou hoe dit is. Natuurlik. Maar dit was lekker geweest. Ek het dit baie geniet en dit was by die maatskappy waar ek 'n fantastiese direkteur gehad het wat hy vir my gesê het, is jy seker regte en jy weet die eiendomsmark in 'n sin in die deelte van regte is waar jy wil wees. Hy gesê ek dink net jy moet besef dat daar kan meer wees wat jy kan doen. En ek het toe besluit om te spring en net so 3 jaar af te vat en goed te doen wat ek graag wil doen. Goed wat ek altyd gedink het. So ek het dit probeer, maar terwyl ek nog by hom gewerk het. So ek het elke naweek gegaan en vrywillige werk gedoen by gemeenskapsradiostasie. En dis hoe dinge gebeur het. En hier sit ek vandag. En sal jy dan ook aanraai vir al vir ons jong span? Hulle sê mos vandag as hulle nie genoeg geld kan kry nie, dan sien hulle nie hoekom hulle vir dit moet werk nie. Wat sal jy vir hulle sê daaroor? Julle is vol nonsens. Dis wat ek vir hulle sal sê. Julle is vol absolute nonsens. My ma glo dat as jy regtig mal is oor iets, dan gaan jy nie 'n duiwel omgee of mense jou gaan betaal of nie. So ek raak vies vir die jong mense en ek gaan dit sê. Want ek is vandag hier waar ek is omdat ek bereid was om gratis te werk. Ek het gaan doen wat ek moes in die week en dan weet jy wat, ek het my ekstra ure ingesit. Ek het nie gaan party op 'n naweek nie. En as ek gaan party het, het ek seker gemaak ek was nog altyd 6 uur op 'n Saterdagoggend om te gaan na die gemeenskapsradiostasie toe en gratis te gaan werk. En die mooiste van alles, die ou wat my daar opleiding gegee by die gemeenskapsradiostasie. Ek en hy gaan nou saamwerk by 'n nuwe radiostasie. Nou kyk dan. En dit is almal mense, jy maak soveel kontakte by al die klein radiostasies. Al stry jy en sê, ag toe, wat kan 'n klein radiostasie tog vir my leer? Jy kan soveel leer. En weet jy wat? Al sê jy miskien ja, dit is 'n gemeenskapsradiostasie. Ons moet professioneel wees, ek weet, maar hulle laat vir jou toe 'n bietjie meer foute te maak. En dis daar waar jy jou tande sny. Dis waar jy dit moet doen. So gaan doen dit. Ek weet jy wil mooi klere koop, maar weet jy wat dit gaan kom? En dan gaan jy sit waar ek nou sit, waar ek nie my skoene hoef te koop nie. Hulle gee vir my my skoene. Sien jy? So nou dat wat ek nie kon skoene koop nie, ek kry hulle nou verniet. Kyk, dis soos hulle mos nou sê, everything comes to those who wait. But most of us aren't sure what we're waiting for apparently. So dis die ander probleem. Maar ek dink dan ook dan ons jong span het eintlik geduld vandag nie, né? En dit is eintlik dan ook 'n probleem en hoekom ons jong span dan vandag ook dink hulle kan maar soos hulle sê soek die easy way out. Maar Tracy, nou toe jy nou besluit nou hier gaan jy nou in radio in. Was dit daai spesifieke posisie wat jy wil gedoen het toe jy in radio is? Praat jy nou van die sin van ontbytprogram ja. Of nee. Radio het ek gedink gaan letterlik net 'n stokperdjie wees. Ek het gedink radio gaan iets wees waar ek net kan gaan speel elke naweek. En in die tyd wat ek toe by die gemeenskapsradiostasie was,
Hulle het my toe voltyds aangestel in die week as programbestuurder. Ek het hulle programme hanteer en toe kom Good Hope FM en toe sê ek op naweke op Good Hope FM. Ja. Toe Good Hope vir my 'n pos aanbied as middag nuusleser van 3 uur tot 6 uur. En kyk, dit was in 'n spasie van nadat ek 3 maande by Good Hope was. Toe sê hulle vir my, kyk, ons wil jou hê vir die drive time slot. Mense wag jare voordat hulle in die week op die lig gesit word. En hier was ek binne 3 maande. En ek het dit nog steeds gedoen, maar ek het nie my werk by die ander gemeenskapsradiostasie opgegee nie, want ek het altyd gedink radio in die vermaaklikheidswêreld is 'n it's not a safe job. Ja. We know what it's like. Maar ek besef ook vandag dat geen werk 'n safe werk is nie. Ja. Ons is in 'n tyd, ons lewe in 'n tyd waar die ekonomie nie baie goed is nie. So enigiets kan gebeur. Jy kan 'n direkteur by enige maatskappy wees en dan kan enigiets verkeerd gaan. So om te sê die vermaaklikheidswêreld is nie stabiel nie. Is geen verskil in enige ander wêreld nie. So ek het in daai tyd wat ek by Good Hope was op die lig, het ek dit gedoen en ek het nog steeds by die radiostasie was ek programbestuurder en rukkie na daai het ek stasiebestuurder geword by daai radiostasie. Ek het daai gehardloop deur die dag, seker gemaak ek kry alles in orde na hardloop by Good Hope toe in die middag, dan kom doen ek my werk by Good Hope. Dan gaan ek terug huis toe, soos dit Wes toe. En dan gaan werk ek nog aan my goed vir die ander radiostasie. Dis wat ek gedoen het vir 'n lang ruk. En toe gee ek dit op want dinge gebeur net so. En daar was ek by Good Hope. Nou in dieselfde tyd terwyl ek stasiebestuurder was, was ek by Good Hope. Toe kom Pasella ook. Toe spring ek tussen al drie daai terselfde tyd. Genade meisiekind. Dit was besig, maar dit was lekker. Dit was regtig vir my verskriklik lekker. Dis hoe ek sê, ek het so baie geleer. Ek het regtig baie geleer. En vandag is dit al daai kontakte wat ek daai tyd gemaak het by daai radiostasie wat my weer gebel het en my soveel ander goed aangebied het. En dit moet wonderlik wees. Dit is. Dit is. Dit is ja, dit is fantasties wat nou gebeur, nog nuwe goed, ander goed kom nou oor my pad. Wel so jongspan, as julle daarom nou dink vrywillige werk nie af nie, dink weer. Want wat Tracy vir ons vandag vertel, is ongelooflik. Nou Tracy, as jy nou so besig was, 'n mens kan mos dan nou ook net soveel ure op jou voete wees. Hoe het jou voete dit gehou? Ek weet nie. Ek dink hulle sukkel nou meer, want nou draai ek meestal net hoe ek skoene, want die mense sê vir my ek is te kort. Maar ek is een van die mense wat ek druk net deur. Is die oomblik wat ek sit, wat ek sal besef, heng ek is moeg. Tot en met daai tyd dink ek nie daaraan nie. Ek gaan aan, ek hardloop, ek doen wat ek moet. En dan later as ek gesit het, soos en nou ook, is as ek op die vliegtuig sit, wat ek besef, my oë wil nou net toeval. So ek probeer van die oomblik wat ek wakker is in die oggend, dwarsdeur, ek werk net. Ek gaan net al aan, totdat ek vanaand by die huis kom en dinge is klaar. Want as ek stil sit, dan letterlik kan my oë net toeval. Dit gebeur net so, want ek is baie moeg. Maar dit is net dat jou liggaam kan net soveel hanteer. Natuurlik, dit is. Dit is een van daai dinge. Ek dink dat jy maak nou gebruik daarvan. Een of ander tyd gaan die hare werk vrugte afwerk. Okay. En Natrice, jy is dan nou nog steeds by Kura? Ja, nie vir baie lank nie. Wow. Nog net vir 'n rukkie en dan gaan ek na 'n nuwe radiostasie toe. O, wow, lekker. Ja, dis 'n splinte nuwe radiostasie wat in die Kaap begin. Wat al 4 amper 5 jaar in die beplanningsfase was. En nou gaan ons amper op die lig. Ek is genader en nou gaan ek nie meer 'n nuusleser op Good Hope wees nie, maar ek gaan my eie program aanbied op die nuwe radiostasie wat genoem is Smile FM. Smile, want hy strys hy. Ja, so ek was eintlik baie opgewonde toe hulle dit vir my sê en ek sê vir hulle dit wat so lekker gaan wees is dit is alstasie heidaglik in die Kaap wat Engels en Afrikaans gaan doen. Okay. So ek gaan albei tale kan praat. Ek gaan iets gaan doen waar ek lief is en ek gaan smaal terwyl ek dit doen. So ek, you can have your cake and eat it. You really can. So ek sien baie uit daarna. Nou Tracy, jy het dan nou ook saam met Guy en saam Carl gewerk. Wat sê hulle vir jou? Ek weet dit sê hulle is my beste vriende. Hulle is die broers wat ek nooit gehad het nie. Waarvoor ek altyd gewens het en die dag toe hulle aankom en ek besef het seker 3 jaar nadat ons saamwerk, besef ek hoe verskriklik hulle is soos die broers wat ek altyd wou gehad het. Toe lag ek het my dood amper gelag. Toe dink ek het altyd gesê ek wil 'n ouer broer hê en dan wil ek 'n jonger broer hê
wat my terg. En dan is dit nie net hulle twee nie, dis ook ons producer, Q, wat agter die skerms werk. En hulle al drie sal my verskriklik terg, maar weet wat, hulle sal uit hulle pad uit gaan na my te beskerm, van enigiets. As ons by 'n funksie is en daar kom iemand na my toe, hulle sal kan optel as die persoon my ongemaklik laat voel. As die persoon my ongemaklik laat voel, hulle sal binne 'n sekonde daar wees, en dan hulle seker maak die persoon of stap weg, of hulle vat vir my weg. So dis vir my baie, baie lekker om met hulle te werk. Hulle sal nie goed sien wat ek probeer wegsteek. Die dag as ek regtig moeg is en mens, kyk, ek weet ek kan dit baie goed wegsteek. As ek regtig moeg is, dan sal hulle my dra. En dit is baie belangrik, veral as jy in 'n span werk. Ek dink ons is seker al span op die radio wat van die lig af net so baie geraas maak, soos wat ons op die lig maak. Kom, ek het al met baie ander spanne gewerk. Niemand anders praat soveel soos wat ons praat nie. En dis hoekom dit op die lig deurkom. Wat jy op die lig hoor is baie maal as gevolg van die goed wat ons van die lig af gesê het. So ons praat nonsens en dan lê ons soos ons lag en die mikrofoon gaan net by the way in. So dis daai tipe ding en daai tipe geval. So dis baie baie lekker met hulle. En ek gesels nog steeds met Tracy Lang, natuurlik is sy 'n radio en televisie persoonlikheid. Nou Tracy, julle het dan nou ook julle lekker Good Hope FM se program het julle dan op donderdagoggende op Expresso. Hoe werk dit soos hulle sê radio versus TV? Weet wat, is 'n geval van dit was net sodat mense kan sien wat op die radio aangaan. Ja. En vir ons om vir mense te kan laat hoor wat op die televisie aangaan. So dis eintlik 3D radio. Jy kan sien wat ons doen. Yes. Jy weet en jy kan dit hoor. So dit was eintlik die hele punt daarvan oorspronklik en toe het dit van daar gegroei dat ons baie meer en baie van hulle ander insetsels goedjies lewer en goedjies doen. En dit werk nogals baie baie goed. Dis mal is dit kan nogals lekker in mekaar raak. Ek kan vir jou dit sê want baie mal is hulle so naby aan ons en jy weet mos as jy op radio is en jy sit die oorfone aan, dan kan jy jouself mos glad nie hoor en dan praat jy mos baie baie harder. En gereeld moet ons mekaar slaan. So my een oor sal altyd aan wees sodat ek kan hoor en verduidelik as jy praat net sagter want hulle kan nie hoor nie. En dan praat ons en jy kan dit hoor op die televisie. Want terwyl hulle dan praat, dan kan jy hoor hoe praat ons kliphard aan die ander kant. So dan dit kan nog as 'n klein bietjie moeilikheid en dit maak dit 'n klein bietjie moeiliker om te luister op die televisie en om aandag te skenk. Maar dit is baie baie lekker. Ons het ook baie daar geleer. Okay. Maar nou sê gou vir my, ek weet jy het nou gesê jy's so besig. Maar as jy daar 'n tydjie afkry vir jouself, wat doen jy graag? As ek 'n tydjie afkry, probeer ek om te lees. Te lees. Want ek kry regtig tyd daarvoor. Dit is vir my verskriklik. Toe ek jonger was, kon ek maklik 8 boeke 'n week lees. Want ek is mal oor lees en ek lees baie baie vinnig. En ek kan net nie meer lees nie, want ek het nie tyd daarvoor nie. Al wat ek nou deesdae lees is die internet. Jy weet, dis 'n geval van, ek lees die hele dag jou news sites, ek lees die hele dag al jou entertainment sites. Net dat ek die hele tyd op hoogte kan bly van wat aangaan, veral in die nuus, want dit is belangrik dat ek dit weet. Ja, ek skryf nie my eie nuus vir Good Hope FM nie, maar ek moet weet wat aangaan. As iemand vir my vra, moet ek weet wat daar aangaan. So, dit is my lekker om te weet wat altyd aangaan en dan entertainment as gevolg van my werk by Bravo en ook nou by Smile FM. Gaan my program oor entertainment handel. So ek gaan moet weet wat aangaan in die celeb wêreld. En daai tipe ding. So dit lees ek heeldag, maar ek kry nie kans om die boeke te lees nie. So as ek kan dan probeer ek dit doen. En dan jy praat nou so lekker Afrikaans en jy kan Engels praat. As jy moet kies tussen die twee tale, watter een sal dit wees? Definitief Afrikaans. Definitief Afrikaans. Ek dink dit is my. Sê dit is om my in Engels. dit is een van die mooiste tale wat ons kan hê. En ek dink as hy mooi gepraat word, is daar niks beter nie. Afrikaans het soveel dialekte in ons land, dat van mense nie eens weet nie. Jy weet, jy die mense in Namakoland wat heeltemal ander Afrikaans praat as wat ons hier praat. Dan het jy jou Kaapse aksent, dan het jy weer 'n baie neutrale Afrikaanse aksent en dis wat ek oor die algemeen praat. Ek kan lekker Afrikaans aksent ook gooi as mense wil hê ek moet, maar my Afrikaanse aksent is meer neutraal. Dit is my pragtige taal. Dit het die mees skependste woorde. Dis 'n lekker taal om vir jou in uit te druk. As ek baie maal baie opgewonde raak, sal ek baie maklik oorslaan in Engels. Maar dis ook as gevolg van die feit dat ek so gewoonte aan is dat mense om my en oor die algemeen is daar soveel mense om ons wat net Engels verstaan.
Dat so, jy gaan eindelijk sê, jy moet jou taal aanpas met die meerderheid wat jy dalk miskien in die geselskap sit? Ek doen dit, oor die algemeen. Ek praat altyd, as daar iemand, al is daar baie maal net een persoon wat Engels praat, dan praat ek Engels. Want ek weet, dis baie keer vir hulle moeilik om te verstaan. En alle Afrikaanse mense kan Engels praat. Ja, definitief. Oor die algemeen. Dit is vir my lekker om al twee te kan praat, maar Afrikaans is definitief die mooiste. Ja, want bijvoorbeeld soos myself, ek sê altyd, dis nie dat ek nie kan Engels praat nie, is net wanneer ek Engels praat en ek dink voor ek praat. Okay, maar as ek Afrikaans praat, dan is dit vlot, want dit is my moedertaal. Ja. So, maar as ek moet kies tussen die twee, dan definitief gaan dit Afrikaans wees, definitief. Want ek weet, ek gaan my beter daar kan uitdra. Nou sien, en baie mense sal ook vir my vraag, wat taal praat jy in? Wat taal droom jy in? En, ek weet nie, solank ek het verstaan as ek wegstap, ek gaan mis nie dink, was dit nou Engels of Afrikaans, ek weet, ek verstaan wat daar vir my gesê was in my drome, maar dis al, en dis die belangrikste. Maar ons sien dat ons in sommer van taal praat, jylle is dan nou ook nou televisie, wat een bykie nou hoor is as radio, en in die sens gaan ek sê, maar dan krijg mens dan nou ook deesdae sulke groot Engelse woorde, wat die mens in elk geval nie verstaan nie. Dink jy nie, dit is beter dat hulle dan toch maar die normale Engels gebruik, wat ons mense kan verstaan nie? Dit is. Ek dink baie maal die mense wat die groot woorde gebruik, is maar net een geval om vir mense te laat weet draai wat ek is nou bykie meer geleerd of ek weet bykie meer. Engels is ook een mooie taal. Ek het een vriendin wat die mooiste Engels praat. En dan gebruik sy woorde wat ek nog nooit gehoor het nie, maar sy gebruik het so mooi dat ek precies verstaan wat sy vir my sê. Okay. En toch ken ek nie die woord nie. So sy het eendag gesê, oh, that person is on such an echelon. I mean, En wie wat, soos hy die hele sin gesê het, dat ek precies verstaan wat sy bedoel, is die persoon is op 'n ander vlak. Echelon is just a totally different way of saying, that person's on another level, altogether. En, toe sy dit sê, het ek precies verstaan wat sy sê. Maar ander mense sal dieselfde woord gebruik, en dan denk jy, wat nou, dat weet jy glad nie. Het my nou heeltemal verloor. Dan het hulle jou heeltemal verloor. So ek denk, as jy so gemakkelijk is in jou taal, en jy so gemakkelijk, jy wil hier mense moet verstaan, en jy wil jou taal gebruik, dat mense kan denk, wonder van waar sy of wat sy nou studeer een dag. As solang mense jou kan verstaan, is dit die belangrikste. Okay. So as jy Engels of Afrikaans is, bly hou jou taal, moet nie skaam wees vir jou taal nie, maar moet ook nie een taal gebruik wat jy weet, wat nie regtig jou moedertang is nie. Wel Tracy, tyd het ons amper ingehaal, so laaste ietsie, jy is dan nou ook op Bravo op Kyknet, vertel ons kykers 'n bietjie van daai gegeef. Bravo op Kyknet fokus op die Afrikaanse vermaaklikheidswêreld, soos al die Afrikaanse mense wat dinge doen in ons land. Ons allemaal is geneig om te hardloop Hollywood toe en te sê, Hollywood is wonderlik en fantasties en dis waar ons moet wees, maar ons plaaslike talent is wonderlik. Hulle is uit die boonste rakke. Dean Bali het nou 'n Vlere Kap toekenning gewen vir sy vertolking van Kat en Kat in the Kings, wat David Kramer en Ali Peters in jare terug gedoen het. Hy het dit Sondag gewen en dis daai tipe geleenthede waarheen ons gaan, en ons wys vir wat daar gebeur, ons wys vir die nuutste flieks in Afrikaans, ons gesels met lekker mense, ek trek vir my baie, baie mooi aan, ek het iemand wat vir my mooi aantrek, wat my haar in grimering doen, en dit is iets wat ek nooit gedink het, ek sou doen nie. En hier doen ek het, en ek geniet my gate uit, ek reis tussen hier in Johannesburg gereeld vir al die funksies, en dit is regtig net iets anders, is lekker om te sien die talent in ons land, en wat ons landse akteurs, actrices, sangers, allemaal doen. En dit laat my baie goed voel om deel van so'n land te wees. Nou, soos hulle sê, what more can a girl ask for? What more can a girl ask for? Tracy, ek sê vir jou baie dankie, het was lekker dat jy vir ons hier kom kuier het hier by CTV. Jy moet een lekker dag verder in. Baie dankie selfe vir jou. Ja, wel, dit was dan nou natuurlijk my gast Tracy Lang, en sy is radio en televisie een persoonlikheid. Maar, dit is die einde van my program, tot ek weer met u gesels. Ek is Abida Dixon Mohammed, maak een verskil. En onthou, as jy met ons wil in contact kom, bel ons op 021-448-0448 of gaan besoek ons webtuiste by www.capetowntv.org. Onthou, volgende keer, tot ziens.